Kom ons ondersoek vinnig hoe jou sluiterspoed, diafragma en ISO-instellings jou foto's beïnvloed en hoe dit jou latere redigering beïnvloed. Helder foto's verloor permanent detail in die lig. Wanneer hoogtepunte verdwyn, kan redigering hulle nie herstel nie. Maak seker dat die beligting in die kamera korrek is. Onderbeligte beelde is makliker om op te helder in redigering, maar wees versigtig. Te veel verheldering kan geraas byvoeg, veral in donker areas. Bewegingsvervaag kan nie tydens redigering reggestel word. As jou onderwerp te vinnig beweeg, gebruik 'n vinniger sluiterspoed om die aksie behoorlik te vries. Diepte van veld wat deur diafragma geskep word, is die sleutel tot 'n goeie foto. Terwyl redigering bokeh kan naboots, klop niks die autentieke effek wat jy met 'n wye diafragma in die kamera kry nie. Goed blootstelling beteken beter kleur en kontras in jou beelde. Met die regte instellings sal jy spandeer minder tyd om kleure later aan te pas. Goed blootgestel foto's gee jou buigsaamheid in redigering, soos kleurgradering of die aanpassing van hoogtepunte. Swak blootstelling beperk wat jy kan doen. Onthou, behoorlike blootstelling en instellings in die kamera maak redigering makliker en jou foto's beter. Gaan nou uit en skiet met selfvertroue.